Goeiemôre nie doksaan vrienden, welkom bij ons dagstukkies. My naam is Roelof. Ons is op die oomblik bezig met de reeks oor die leringe van die Here Jesus Christus. En ons het in die eerste week baie gepraat oor die salig sprekinge, gelukkig is jy. Maar ons beweeg nou stadig deur aan die Jesus' lering, wat ons kry in Matteus 5, 6 en 7. En ek wil focus vanochtend op vers 14 en 16. En hy sê die volgende: julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word. 'N mens steek ook nie 'n liglamp op en sit dit onder 'n maat-emmer, maar op 'n staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. En dan sê hy in vers 16: laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Die opmerking hier is, ek en jy is lig. Maar hier is die vraag, wat is lig? Jy gebeet dat lig is nie iets waarin jy kan vat nie. Inteendeel is ook eintlik nie iets wat jy kan sien nie. Wetenskaplikes beskryf lig as volg. Hulle sê dis elektromagnetiese strale of busstrale. En hierdie strale, wanneer dit by 'n voorwerp kom, dan weerkaats dit terug. En wanneer het by my en jou oë uitkom, dan veroorsaak daar die strale of bestraling, hoe jy dit ook al wil noem, dat jy 'n beeld sien, jy kan die voorwerp sien. So die doel van lig, jy kan nie daaraan vat nie, jy kan het eintlik ook nie sien nie, die doel van lig is om 'n voorwerp vir jou en vir my sigbaar te maak. Dis om 'n voorwerp te weerkaats terug na ons oë, sodat ek en jy dit kan sien. Die doel van lig is nie om die duisternis te openbaar. Die doel van lig is om die voorwerp te openbaar. Nou, ek wil nou vandag 'n vraag vra. As ons sê ek en jy is lig, wat reflekteer ons van die lewe? Die donker kant of die positiewe kant? Die lelik of die mooi? Die doel van lig is om die mooi te weerkaats. Dis hoekom ek en jy net lig kan wees in die mate wat ons Christus reflekteer in hierdie wêreld. So dis wat 'n vraag wat ek wil hê jy vandag jouself moet afvra. Is jy negatief? Is jy krities? Is jy swartgallig? Is jy die ou wat altyd die verkeerd en die negatief raak sien en onderstreep? Weerkaats jy die skadukant? Want lig se doel is nie om die skadukant te reflekteer nie. Lig se doel is om skoonheid bloot te lê. Kom ek en jy wees lig. Kom ons pas op om krities te wees. Kom ons leef, praat en doen op so 'n manier dat ons hoop gee. Dan weet ek en jy, maar ek en jy leef as lig in hierdie wêreld. Mag die Here jou seën. Ek wil graag saam met jou bid. Here, dankie dat U ons gemaak het lig. Help ons om ons skepingsdoel uit te leef. Here, ons kan so maklik die negatief in mense en omstandighede weerkaats. Here, U roep ons om die mooi in hierdie lewe te weerkaats, sodat ander mense U kan sien en U kan verheerlik. Dankie daarvoor. Ek vra, help ons om lig te wees. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, die Here seën jou.